is Natalie Boete en ek gaan na Hoërskool Muldersdrif. As hoofdogter van Laerskool Muldersdrif is ek so dankbaar aan hierdie skool wat vir my die regte grondslag gegee het. Mullies is 'n spesiale skool waar elke liewe leerder veilig en geliefd voel. Ek is so dankbaar vir al die geleenthede wat Mullies vir my gegee het en ek gaan hulle definitief baie mis volgende jaar. Ek is Leanie Heymans en ek gaan volgende jaar na Hoërskool Helpmekaar. Hier is wonderlike onderwysers hier by Mullies wat in my geglo het en my gehelp het om my volle potensiaal te bereik. Ek sien uit na die nuwe vriende en die nuwe hoofstuk van my skoolloopbaan. Ek kan nie wag vir die kultuur volgende jaar nie. Ek is baie opgewonde vir die netbal en my nuwe sport boogskiet. En om Frans te praat is iets waarvoor ek nie kan wag nie. Hier by Muldersdrif bly ons Kaalvoet kinders. My naam is Livia Rousseau en ek gaan volgende jaar na Hoërskool Noordjewel toe. Mullies was vir my 'n veilige hawe om my liefde vir musiek uit te leef. Ek was 'n lid van die seniorkoor en het elke oomblik daarvan geniet. Ek sien uit vir hoërskool, want dan kan ek verder met my musiek presteer. Ek kan nie wag vir al die vakopsies nie, want dan kan ek myself verder voorberei vir my toekoms. Ek is in die musiekie. Ek gaan volgende jaar na Hoërskool Muldersdrif toe. Ek is mal oor rugby. By Mullies het ek 'n wonderlike afrigting gekry. Ek sien uit na hoërskool sodat ek kan harder werk aan my sport. Dankie. My naam is Carla van Linge en ek gaan volgende jaar hoërskool na Table toe. My liefde vir hokkie is hier by Laerskool Muldersdrif gekweek en ek sien vreeslik uit na die hoërskool hokkie. Dit gaan 'n nuwe belewenis wees en die kultuur klink soos groot pret. Ek kan nie wag vir die hoërskool se nuwe vakke nie. Dit gaan ons baie nuwe dinge leer en dit gaan ons voorberei vir ons grootmenslewe. Van Laerskool Muldersdrif volgende jaar op pad Noord-Table toe. By Mullies het ek geleer om my waardes uit te leef en ek hoop al ons Mullie maats leef ons waardes volgende jaar reg deur die jaar uit. Ek sien uit na die hoërskool en na al die nuwe kriketkompetisie en vir al die Mullie maats sien julle in die hoërskool. Literbakke is en ek gaan na hoërskool help mekaar. As hoofseun van Laerskool Muldersdrif is ek baie dankbaar vir al die geleenthede wat ek ontvang het om myself op akademiese en kulturele vlak uit te leef. Ek wil graag vir meneer Herman en die personeel bedank vir hulle liefde en omgee vir elke Mullie maat.